Goeiemôre almal. Uh, ek vertrou dit gaan baie baie goed met uiter en elk van julle en ek wil net vir julle almal baie baie dankie sê vir die absolute voorreg om hande te kan vat, saam met mekaar te beweeg en net daar te kan wees vir mekaar, mekaar te kan ondersteun en ook die foreg te gebruik wat die Here my gegee het ook met wysheid wat die Here op my hart lê om bietjie te gesels en bietjie weer eens wysheid na julle toe te bring. En ehm um, mag die Here se perfekte wil geskied en ja mag die Here my tong knoop en 'n wag voor my mond sit dat ek net natuurlik sal spreek wat van die Here afkom dit is so belangrik want dit gaan nie oor my opinie dit gaan nie oor jou opinie dit gaan nie oor Satan se opinie dit gaan alles alles Oor ons God wat op die troon sit, die Drieenige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Dit gaan alles oor God se opinie en ons wil hom net met elke woord wat ons sê, elke tree wat ons gee, waar hy ons stuur, waar hy vir ons sê om te gaan, want ons die Here natuurlik bo alles, bo alles natuurlik verheerlik. Ons praat vandag oor 'n baie baie belangrike onderwerp, 'n onderwerp wat al baie baie verskillende leerstellings het, 'n verskillende menings het en mense wat stry onder mekaar. En ek wil vandag vir julle sê ek gebruik hierdie geleentheid uh om om ook dit wat die Here op my hart lê het na die tafel toe te bring. Dit is baie baie belangrik. Luister mooi. Dit is jou godsdienstige reg. Van dit wat ek hier spreek, is dit jou godsdienstige reg om van my te verskil. Baie baie belangrik. Maar soos ek vir julle leer, nie net in hierdie leerstelling, maar ook in baie ander van my ander leerstellings is dat jy moenie jou ore uitleen aan mense nie. Dis nie wat die Here wil hê nie. Die Here wil hê jy moet die woord vat wat vandag gespreek word uit my mond uit en jy moet self op jou eie kan gaan bid in jou gebedskamer en vir die Here vra, Here, dit wat koerd vandag hier gespreek het, kom dit van jou af, ja of nee? My liewe broers, dit is so belangrik, die stem van God is so belangrik, want as jy God se stem nie kan hoor nie, is jy Dis so 'n afkop hoender wat jy buitekant rondte hardkoop en jy sal nooit weet wat is reg en wat is verkeerd. Wat is die waarheid en wat is die egte suiwer evangelie van Jesus Christus? En jy sal mislei word. Vertel jy en jy die koms is so goed. Dit is dat jy jy's gedoem om tot 'n val te kom. En weet jy wat? Ek praat uit ondervinding omdat ek self daar in my lewe was. Ek weet van hoe dit voel om te val en op te staan. Ek weet hoe voel dit om my ore uit te leen. Ek weet hoe voel dit wanneer mense jou die hande oplê. Ek het 'n pad gestap En ek het besef en geweet in my lewe hoe belangrik is dit om God se stem deel te maak van elke besluit wat jy maak. Maak nie saak wie woord spreek hier buitekant nie, jy moet daai woord kan vat en staaf en bevestig met die Here. My liewe broer en suster, as as jy elke dag in 'n ry kom staan voor my en ek gee dag en nag vis uit, gaan jy later net self Woufs gaan vang wat jy gaan elke dag na my toe kom om te hoor of om die vis te kry wat ek vir jou gee. Maar dit is nie wat die Here van my verwag nie. Die Here verwag van my om 'n stok in jou hand te sit en jou te leer om self daai vis te gaan vang. Vertooi ek wil nie 'n waarsêer wees nie. Ek sit myself hier op 'n troon nie. Ek doen nie my werk vir geld nie. Dit gaan nie oor populariteit nie. Ek gebruik die gawe van die Gees waarmee ek geseën is in 2013 en dit wat die Here op my hart lê, bring ek natuurlik na die tafel toe en dit wat ek spreek, dit wat uit my ondheid kom moet ek natuurlik met skrif en met woord uit die Bybel uit kan staaf en bevestig en baie baie belangrik maak nie saak wie die woord spreek hier buite nie jy moet 'n gemeenskaplike verhouding met God hê jy moet met God en jou gees en jou hart kan praat en met die kan vraag, Here kan vra Here koer dit vandag dit gesê of Here oom Angus bga het vandag dit gesê of my my my, my droom nie of my pastoor het vandag sê Here kom dit van jou af ek wil weet maar weet julle wat God se gees praat jy uit die twee monde uitneem vir die Here is dit soop belangrik dat ons eensgesind is, dat ons hande sal vat. Ons is tog deel van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 en die woord sê die hand kan nie die voet verwerp nie, en die oor ook nie die neus nie. Verstaan jy? 1 Korintiërs 12:26 sê die Here as een dit lei, lei ons almal saam. So dit is baie belangrik dat jy die geestelike aspek van ons geloof ook sal verstaan dat die bruid van Jesus, die een liggaam van Christus, ek noem dit die geestelike volk van God, 'n geestelike liggaam is in die Gees is reëel en baie baie belangrik. Alrite. So ek gaan baie konsentreer op dit wat die Here op my hart gelê word en dis is ook baie baie belangrik dat jy het 'n godsdienstige reg om van my te verskil. En weet jy wat? Mag die Here se wil geskied. Mag almal self ondersoek doen en terugtekenbord toe gaan en natuurlik vat wat hy vandag hier uit kry en mag die Here almal se harte ontvanklik maak en self oortuig deur die krag van die Heilige Gees en mag die Here die saad wat vandag in jou hart geplaas word, mag die Here daai saad beskerm, kunstmis en water gooi en daai lande inoes as die saadrype. Dis my gebed tot die Here. Die Here ken op my hart en baie baie belangrik, ek wil hê jy moet weet in jou hart dat jy dit wat ek nou vir jou gaan sê in jou agterkop sal hou terwyl ons deur hierdie leerstelling werk. Dat onthou jou liggaam, my liggaam bestaan net 'n siel, 'n gees en 'n vleesheid. Dis verskriklik, verskriklik belangrik. Daar's 'n vleeslike aspek van ons geloof. Verstaan jy, en daar's 'n geestelike aspek. Daar's twee betekenisse. Verstaan jy, so die Bybel praat geestelik en vleeslik met jou en dit is baie belangrik dat jy die skrifwoord regsal verstaan. Dit is wat baie baie belangrik is en dit is ook waar die gees van waarheid ons lei natuurlik in waarheid. Nou baie belangrik die, die om die bloedlyn vloeke te verstaan, moet jy weet waar kom dit vandaan, waar staan dit in die Bybel? Baie belangrik. God sê in sy woord in Eksodus 20 vers 2 tot 6 dat hy straf tot in die derde en vierde geslag van die wat hom haat, maar betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom liefhet. Nou, my liewe broer en suster, die eerste gebod sê vir jou jy moet die Here jou God liefhê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag. Dit wat die eerste Gebod, voor ons sê die belangrikste gebod en een wat daarmee gelyk staan is natuurlik jy moet jou naaste, jou mede mens lief hê. Maar baie belangre, baie van ons voorgeslagte, ons ouers, ons voorouers het betrokke geraak by by oorlog en by moord en selfmoord en hoerery, verstaan jy, en bloedskande en en okkultes en allerlei 'n vorm van afgodsdienste soos vrymeeslaary, broederbonders, eh, Osawa brandwagte, round tables, al hierdie satanisme en oproep van voorvadergeeste, rituele, 'n klomp vorms van afgodsdienste tot hulle betrokke raak en natuurlik in valse gelowe, vertaai jy soos boeddisme, hindoeïsme, islam gelowe en en enige persoon wat God werklik liefhet, soos die eerste gebod, sal homselfie betrokke maak by sulke sondes of by sulke instellings nie. Vertaan julle nou outomaties. Ek ek, ek ek gaan dit weer aan julle verduidelik. As jy 'n oupa het byvoorbeeld wat in die uh apartheidsoorlog byvoorbeeld of 'n pa of 'n oom of 'n of 'n of 'n oupa wat in die Eerste Wêreldoorlog of in die Anglo-Boereoorlog of selfs in die apartheidsoorlog mense doodgeskiet het. Luister baie baie mooi. Die woord sê jy mag nie moord pleeg nie. Daar waar jy mense gaan doodskiet het, vertooi God het nie vir jou sê gaan skiet mense dood nie. Die regering, die mense het vir jou gesê gaan skiet mense dood. Nou baie belangrik, die woord sê jy mag nie moord pleeg nie. Daar waar jy gaan moord pleeg het, het jy sieling gees, uh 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 jou jou liggaam oopgemaak vir 'n vir 'n demoon, vir 'n gefalle engel om deel van jou lewe te word. Nou baie baie belangrik, as daai gevoorgeslag, daai pa of daai daai oupa iemand doodgeskiet het, As hy dit die voor die Here bely het nie, gaan hy eendag wanneer Jesus Christus afkom voor die troon toe gaan, hy moet rekenskap gee vir daai sonde. Baie baie belangrik. Maar toe oupa daai mense of paar daai mense doodgeskiet het, het hy sieling gees die deur oopgemaak vir Satan om binne hom te kom bly en weet jy wat daar waar jou pa of jou oupa gesterf het, het daai demon, daai gefalle engel nie saam met hom gesterf nie. Hy het na die volgende generasie afbeweeg. Verstaan jy baie baie, baie belangrik en dit noem ons 'n bloedlyn vloek baie belangrik. So jy as mens, ek, ek gaan nie vir my pa se sondes moet moet rekenskap gee nie. Vertel jy ek gaan nie vir my oupa se sondes moet rekenskap. Elkeen is verantwoordelik vir sy eie sondes, maar dit gaan oor die geestelike regte wat daarmee ehm um, wat Satan kry wat hy wat hy ontvang as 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 sulke as sulke dade in die bloedlyne gebeur. Baie baie belang, so hy kry regte en al wat hy doen, hy eis regte op. Verstaan jy nou, nou nou sterf oupa, nou gaan daai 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 bloedlyn vloek gaan nou deur die generasies en dit is niks anders as geestelike aanvalle, regte wat Satan het oor die bloedlyne om natuurlik aan te val. Dit baie baie belangrik en dit nou en Satan kan op baie maniere aanval. Hy kan die huwelike aanval, hy kan mense aanval met selfmoord en moord en hy kan finansiërs aanval, hy kan jou aanval met siektes. Daar's soveel maniere wat Satan kan aanval en dit noem ons alles 'n bloedlyn vloek. Nou baie baie belangrik, uh um Psalms 51 vers 7. Sien die woord en dan gaan ek sommer vir julle lees. Psalm 51 vers 7. Hoor die woord van die Here. Ek was al skuldig toe ek gebore is met sonde belaai toe my moeder swanger geword het. Baie baie belangrik. Alrite. So dit sê vir ons, toe jy swanger word, toe jy jou oë oopmaak in die lewe, was jy klaar in sonde vasgevang. Vertel jy, dit is die bloedklein vloeke wat natuurlik wat natuurlik deurkom. Nou baie mense draai om en sê, man, luister die Ou Testament en al daai goetjies bestaan nie meer nie. Ons is nou onder 'n nuwe verbond en toe ons doop en glo in Jesus Christus, het ons in onsself gesterf en dit maak natuurlik van ons erf gename van God. Vertooi in die dag wanneer ons ons sal ons sal ons sal in vlees sterwe maar ons gees sal ons vir ewig lewe wanneer die trompet blaas en Jesus ons opwek. Dit is wat gesê word Nou baie baie belangrik, ek gaan sê maar dat Jesus Christus die antwoord vir ons gee op dit wat gesê word. Alright, luister baie mooi wat ek nou gaan sê want dit is ook woorde wat die Here op my lê. Dit is die seun van God wat nou hier gaan praat, die Christus wat hier gespreek het en ek gaan daai woord natuurlik. Ons gaan dit staaf en bevestig uit die Bybel uit wat die Here vir ons leer. Niks het weggeval en baie mense lewe buite die wette bestaan nie, die 10 gebooie bestaan nie meer nie. Ons moet net onder die genade beweeg. Ons moet net net onder genade en geloof en sal ons gered word en verder kan ons maar maak hier buite wat ons wil. Dit is hoe ons mense lewe, maar ons kom nou-nou daarby. Ek lees vir julle die woord wat die Here vir my gee. Is Mattheus 5, gee die Here vir my vers 17 tot 20. Mattheus 5 vers 17 tot 20. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. So hier is dit nie gekom om daai goed ongeldig te maak nie. Baie belangrik. Ek het gekom, ek het nie gekom om hulle ons ongeldig te maak nie, maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry. Dis verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Daai skrif is kragtig, hart en duilik. Nou luister mooi hierso. Wie dan ook een van hierdie geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal Die minstige ag word in die koninkryk van die hemel. So hulle sal in die koninkryk van die hemel kom, maar hulle gaan die minstige ag word. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Nou luister hier saal so, vers 20. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet, nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broer en suster, hoe hartvol julle hè? Moenie Bybel met julle spreek. Vertaal jy, so moenie dat mense vir jou kon sê die wet en gebooie bestaan nie meer. Moenie dat mense dit vir jou sê nie, want dan is hulle leenaars. Vertaal, hier sê Jesus Christus self vir jou. Hy het nie die wet en die profete ongeldig nie, hy het juist so gekom om hulle volle betekenis te laat bring. Verstaan jy wat? Hoe gaan jy weet wat sonde is? As God dit vir jou wys hier, wat sien jy as sonde? Wat sien Koertha sonde en wat sien God as sonde? Vertooi, dis hoekom die wet in geboorte is om vir ons te leer wat is reg en verkeerd in die oë van die Here. Baie baie belangrik. En ons moet weet dat vertooi, as jy byvoorbeeld moord pleeg of kom ons kom vat 'n ander voorbeeld. <coughs> nou het jy 'n persoon wat op jou pad kom wat seks met diere gehad het byvoorbeeld die wet sê vir jou jy mag nie seks met 'n dier hê nie vertooi nou kom daai persoon op jou pad vertooi volgens die woord van God is dit 'n gruwel dis 'n afskeien God se oë nou en in, in, in die in die tye voor Jesus Christus gekom het as Jesus nie gekom het die tye voor Jesus kom as so 'n persoon as hulle hom gevang het as twee of drie getuies dit gestaafe bevestig het hulle so 'n persoon doodgegooi met klippe dis hoe hulle in Israel gewerk het met daai sonde verstaan jy nou Kom die genade van Jesus Christus. Jesus het ingekweek. Jesus is gebore. Hy het gesterf vir ons. Nou is die genade leerste. Nou nou is die genade dag. Verstaan jy? Nou kan so 'n persoon op my pad kom en as hy daai sonde bely opreg is, die woord sê as jy iets openbaar word, jy van die duisternis tot die lig ge ge bring. Verstaan jy? Dan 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 daar's da vergifnis vir ons gooi daai persoon nie mee dood met klippe nie daar's genade vir hom vertooi maar die woord sê ook gaan uit en sonnaag nie weer nie vertooi as daai persoon na weer uitgaan na Jesus hom vergewe het en hy gaan weer saam met 'n die dier seks hê dan kom die demon terug en hy bring sewe slegter af dis is wat die woord van God ons leer so baie baie belangrik dat jy alles sal besef en weet moenie die leer moenie mense glo wat vir jou sê die wet in geboye bestaan ek meen ja jy kan jy kan die hele by jy kan die hele wet van Moses 100% gehoorsaam. As jy nie glo in Jesus Christus nie, gaan dit jou ook nie in die hemel bring nie. Verstaan jy? Jy moet glo in Jesus Christus, hè, en dis baie baie belangrik. All right, maar die die Wet en Geboere leer vir ons wat reg en wat verkeerd is in die oë van die Here. Baie baie belangrik. All right. So dit lê op my hart om natuurlik vir julle te gee. En as ons nou kyk na 'n man soos Dawid, kom ons kyk na Dawid. Ek ek wil ek wil daai een voorbeeld vir julle vandag hier neersit wat die Here baie sterk op my hart lê is luister baie mooi Dawid God het vir Dawid agter die skape gaan uithaal hy het, hy uit skape opgepas en weetie wat ons almal ken die verhaal van Dawid hy was so geseend geweest ek bedoel hy het een van die grootste oorwinnings oor over Goliat gekry wat 'n Filistyn is en so het hy ook naam gekry en God se seën en vrug in hand was oor hom en weet julle wat Hy het kennis skap vir kry, God het hom bewaar en beskerm teen Saul, en hoe die Here hom opgerig het om 'n koning van Israel en van Juda te maak het. En weet julle wat? Hy het baie van ons gemaak uit die voet van die Petra af gaan haal. En weet julle wat het hy gedoen? Hy het saam met Batseba oorspel gaan pleeg. En weet julle wat, as dit nie genoeg was nie, Het hy natuurlik ook indirek was hy verantwoordelik vir Urijja se dood, Batseba se man se dood, want hy het gereël dat hy in die linies voor staan en toe word hy nou natuurlik raak geskiet en Urijja was natuurlik uh, daardeur uh, vermoor gewees en dit was in die oë van die Here en die reg nie was nie goed nie en God het natuurlik opgetree en gestraf en dit is hoekom weet jy baie mense beskuldig mekaar van weet jy wat jy het bloed op jou hande jy het bloed op jy hande maak nie saak of jy 'n president van 'n land is of jy koning van 'n leierskap nie al het jy nie die opdrag te gegee dit gaan oor wat in jou hart aangaan sien Dawid het nie self direk vir Urijah doodgemaak nie maar hy het mense opgerig om dit te gaan doen vertooi God kyk wat in die hart aangaan en eintlik na regte as jy na die 10 gebooie en die wette kyk het Dawid moord gepleeg vertooi en en hy het hy het 'n uh, oortreding gaan pleeg met 'n troude vrou. So hy het eg baie gepleeg en volgens die woord van God was dit 'n sonde wat tot die dood gelei het. Vertel jy, ja, hy het hy het bely. Hy het natuurlik vir die Here gaan om verskoning vrae voor en die Here het hom vergewe. Maar weet jy wat? Van daardie af as jy na Dawid se lewe kyk, kan jy sien van het hy daai sonde gedoen het, hoe het sy hele lewe uitmekaar uit begin val. Vertel jy, sy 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 een seun Dit sy dogter verkrag. Verstaai, die een broer het die ander broer doodgeslaan. En toe kom die een broer Absalom kom in opstand teenoor sy eie pa. Hy slaap by sy sy pa se byvrouens en hy het sy pa, verstaan jy, hulle het hulle wil, wil opgestaan om sy pa vermoor het. Verstaai, hy het mense opgehits en oproer veroorsaak om hom te volg en hy het die mense weggedraai van Dawid af en op 'n effe dag Vollei well, het hy, hy, hy het in opstand gekom teenoor sy pa en hoe hy op ei eoue van die dag aan 'n boom vasgehak het aan sy boshare en hoe Joab hom op ei eoue van die dag met drie spies deur die hart gesteek het en hom doodgemaak het. Maar van daar af kon jy sien die impak wat Satan se wat wat, wat Dawid se oortreding gehard het op sy lewe. Ja, God het hom vergewe, maar die impak wat daarna was in sy lewe kon jy natuurlik sien hoe dit afgespoel het na sy kinders toe natuurlik en baie baie belangrik ek wil 'n skriffie wat die Here op my hart lê wil ek graag vir julle lees want dit is belangrik vir die Here dat ek dit, dit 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 druk op my hart om dit vir julle te lees. So ek gaan hierdie stukkie gou lees wat die Here op my hart lê en dit is ehm um, 2 Samuel 12 vers 7 tot 14. 2 Samuel 12 vers 7 tot 14. Ek lees dit vir julle. Hoor hierdie woord van die Here. Jy is die man, sê Nathan toe vir Dawid. So sê die Here, die God van Israel, ek het jou tot koning van Israel gesalf. Ek het jou teen Saul beskerm. Ek het aan jou die koningskap van Saul gegee en boonop nog sy byvrouens ook of sy vrouens ook. Ek het die koningskap oor Israel Juda aan jou gegee en as dit nie nog te min was nie, sou ek enigiets daar wou bygee. Waarom het jy nou die woord van die Here geminag deur so 'n verkeerde ding te doen? Jy het Irja die Etiet met die swaard doodgemaak en toe sy vrou vir jou gevat. Ja, jy het hom vermoor met die swaard van die Amoniete. Daarom sal die swaard, luister hiersou, luister die woord van die Here, vers 10. Daarom sal die swaard nou nooit meer uit jou huis weggaan nie, want jy het my geminag, my met 'n hoofletter, toe jy Irja die Etiet se vrou vir jou gevat het. Vers 11. So sê die Here, van nou af gaan ek uit jou eie huis elende oor jou bring. Ek sal jou vrou voor jou oë vat en aan iemand anders gee. Hy sal by jou vrou inslaap, oop en bloot, want jy het 'n ding in die geheim gedoen, maar ek sal alles openbloot vir die hele Israel doen. Kyk hoe tree God op. Toe sê Dawid vir Nathan, hoor nou hierso. Ek het gesondig teen die Here en Nathan sê vir hom, die Here het jou vergewe. So sadte, hy Dawid het vir die Here om verskoon vra en die Here het natuurlik vir vir vir, vir Dawid vergewe, maar hoor nou hier, jy sal nou Die Here, die Here jou God, ja, die Here het jou sonde vergewe. Jy sal nie nou sterwe nie. Dit is wat wat Nathan sê, ver 14. Maar omdat jy deur hierdie daad die vyande van die Here aanleiding gegee het om hom te laster, Sal hierdie selfawte kind wat vir jou gebore is sterwe. Jy sien my liewe broer en suster, as jy in sonde lewe, as God vir jou sê heilig jou Sabbatdag en jy doen dit nie. As God vir jou sê jy moenie hoer rondhoer nie, jy moenie howerspel hê, moenie egbe pleeg as God vir jou sê Verstaan jy, jy mag nie moordpleeg nie en jy gaan doen dit. Gee jy vir die vyand wat natuurlik Satan is, die reg om vir God te laster. Verstaan jy, in sy troonkamer kom Satan in en hy laster. En weet jy wat, as ons kyk na Dawid se verhaal, hoe het sy hele lewe uitmekaar geval net deur daai oortreding van oorspel met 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 Bathsheba en dit die, die swaard wat hy gebruik het om Uria doodgemaak en die impak wat dit gehard het van sy lewe af verder af onder toe. Dis baie baie belangrik dat dit as voorbeeld aan julle wys. Nou gaan ons oor en die Here gee vir my Dit is belangrik dat jy dit sien dat Dawid se hele lewe het na daai oortredings, het sy hele lewe uit mekaar het geval. Al het God hom vergewe, het dit 'n absolute groot impak op sy lewe gehad. Op 'n dadelike tyd het hy eendelik geestelik die deure oopgemaak vir Satan om deel van sy lewe te word en Satan het partytjie gehou. Daar't soveel mense, 'n uh, 'n uh, 'n uh, seergehard daaroor. Ek bedoel sy een dogter is deur sy eie seun verkrag. Verstaan jy, een broer het die ander se broer doodgeslaan en hoekom 'n een kind, dis hy een seun teen hom in opstand? En is absoluut skokkend. Ek bedoel ons gaan dit nie vir vir my grootste vyand gaan ek dit eers nie. Dit is dis verskriklik. Maar ons gaan verder. Aan die Here druk vir my Jesegiel 18. Baie mense kom na my te ja, maar Jesegiel 18 sê die woord dat elkeen is verantwoordelik vir sy eie sondes en dit is absoluut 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 die waarheid. Ek stem saam. As jy iemand vermoor het, as as my pa iemand vermoor het, kan kan ek die pa staan vir daai sonde nie. Verstaan jy dit 100%? So As my pa nie daai sonne byvoorbeeld bely aan die Here en onverskoning daarvan de, daarvoor vra en bevryding ontvang en verlossing vrygemaak word daarvan nie, dan dan die dag wanneer die trompet blaas en Jesus Christus kom af, gaan my pa voor die Here rekenskap moet gee omdat hy mense doodgeskiet het. Die woord sê jy mag dit nie doen nie of hy iemand vermoor, jy mag dit nie doen nie. Vertaan julle, so ek kan nie pa staan vir my pa se sonde of vir my oupa se sonde of wie ook al van my voorgeslagte boontoe mense vermoor en vrouens verkragt of wat ook al gebeur jy kan nie pa staan daarvoor nie elkeen gaan verantwoordelikheid vat vir sy eie dade maar wat outomaties gebeur in die gees die dag wanneer daai pa of daai oupa of daai voorgeslag sterf sterf daai demoon wat in hom gekom bly het in syeling gees daai gevalle engele sterf hy saam met hom hy gaan af na die volgende generasie toe en ek wil vandag vir julle sê as jy nie glo in Satan en sy bose magte nie sê ek vandag vir jou so waar is daar God in die hemel is dan kan jy ook nie glo dat die dat daar 'n heilige gees is en jy moet onthou Satan is uit die hemel uit gewerp hoekom want hy het in op dan ten hoogmoed teenoor God gehandel. Hy wou nie onder God se gesag knie buig nie en Vader het hom uit die hemel uit gewerp voor hom in 'n derde van die engele soos 'n bliksemstraal het alop hierdie aarde neergeval. En ja, my liewe broers en susters, hulle is tussen ons. Hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf te trek. En ons moet dit natuurlik nie toelaat nie. All right, God hier vir elkeen van jou. Die Here gee vir my 'n keuse, hy gee vir jou 'n keuse wat vandag hier na luister. Wil jy onder my gesag knie buig? Ja of nee? Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas. Alraai, die Bybel sê vir jou wat is reg en wat is verkeerd. God sê nee en die wêreld sê jy mag maar. Verstaan, jy moet die regte keuses in die lewe maak. So as jy Wou hemel toe gaan moet jy onder God se gesag kan knie buig. Oraait, jy moet jy moet onderdanig wees, jy moet knie buig, jy moet gehoorsaam wees aan die Here en jy moet hom lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag. Jy moet gehoorsaam wees aan dit wat die Bybel van jou vereis en wat die Here sê wat regverdig is. As jy wil hemel toe gaan, moet jy die woord van God kan gehoorsaam. Baie baie belangrik. Nou Baie belangrike skrifte wat die Here ook vir my gee om dit te staaf en te bevestig wat ek tans vir julle gesê het, is Isegio 14, Isegio 14 vers 12 tot uh, 23. Ja, 12 tot 23. Ek lees dit vir julle. Hoor hierdie woord van die Here, Isegio 14 vers ver uh, vers 12 tot 23. Ek lees dit vir julle. Die woord van die Here tot my gekom. Luister baie mooi. Mense, wanneer 'n land teen my Sondag en heeltemal troueloos word, en ek met 'n hoofletter steek my hand teen hom uit en vat sy kos weg en bring hongersnood honders, in hom en ek roei mens en dier uit hom uit sou self daardie 3 manne van ouds Noag, Daniël en Job wat volgens my wil geleef het net hulle self in die lewe kon hou sê die Here my God luister mooi of as ek ongediertes die land laat oorval en hulle maak die mense dood sodat die land verlaat word en niemand daar langs trek nie as gevolg van die ongediertes sou so seker as ek leef sê die Here my God die drie manne as hulle daar was nie hulle kinders kon red nie hulle sou net self gered word maar die land sou verlate wees verseie elkeen moet verantwoordelikheid vat vers 17 of as ek oorlog oor daardie land bring en die swaar te veel om die land deur te gaan en ek mens en dier uit die land uitroei sou so seker as ek leef sê die Here my God die drie manne As hulle daar was, nie hulle kinders kon red nie. Hulle sou net self gered kon word. Of as ek pes oor oor daardie land stuur en ek my toren daarteen laat losbreek en mense in dier daar uittroei en groot uh, in 'n in 'n groot slagting sou so seker as ek leef sê die Here my God Noag, Daniël en Job as hulle daar was, nie een sy enkele seun of dogter kon red nie. Hulle sou net hulle self in die lewe kon hou omdat hulle volgens my wil geleef het. My liewe broer en suster vers 21 ons is daar. So seker so sê die Here my God Uh sês wanneer ek my vier swaar strawwe teen Jeruselem stuur Uh, oorlog, hongersnood, ongediertes en pes om mense in dier daar uit te roei, sal daar tog 'n klompie seuns en dogters oorbly wat vrygekom het. Hulle sal na julle toe kom en julle sal hulle optrede en hulle daar sien en verstaan waarom ek die ramp oor Jeruselem gebring het. Alles wat ek oor hom gebring het, julle sal verstaan as julle hulle optrede en hulle daar sien en julle sal besef dat wat ek aan die stad gedoen het, ek nie gedoen het sonder dat uh um dit verdien dit sonder dat dit dit verdien het nie sê die Here my God jy sien my liewe broer en suster alles gebeur met 'n doel en 'n rede en natuurlik God het baie baie lande en volke en nasies op, op op hulle knieë gesit met hongersnood oorlog en pes verstaan jy Bybel ons weet het, dat die die, die Bybel praat uh um Oor die Here opgetree teen 'n volk en 'n nasie en ja baie belangrik dat deur sondes in ons land, dis baie as ons kyk na die sondes in ons land, dit het op dit het dit het 'n impak op ieder en elkeen van ons. Vertaal jy as jy steel of jy verkrag of jy maak mense dood of jy aanbid valse gode of jy weet beter met afgodsdienste, dit het dit 'n impak op ieder en elkeen van ons want dit bring natuurlik 'n wolk oor ons land en uh, ek kan vandag vir julle sê dat ons land is in sondes verdrink geestelik. Satan so die regte oor ons land en ons mense siek. Ons land se mense is totaal en al geestelik siek. Nie net Suid-Afrika maar die res van die wêreld ook. Maar ek praat vandag met Suid-Afrikaners. Ek praat oor ons land en as jy vir jouself verguns doen en jy gaan lees eh uh, eh uh, uh, Deuteronomium 28 as hierdie leerstelling klaar is doen jouself verguns gaan lees Deuteronomium 28 dan sal jy besef en weet wanneer seën God te land en wanneer vervloek God te land baie baie belangrik ek wil vandag vir julle sê as jy lees in Johannes in, in Matteus 3 ja Matteus 3 vers 3 dan die Here 'n man gesteene baie baie belang nou gaan ons terug Wat het die Here het vir Johannes die Doper gestuur om wat te doen? Johannes die Doper is vir ons gestuur vir een groot rede. Is hy gestuur deur Vader. En dit is Matteus 3 vers 3 wat die Here vir my gee om vir julle te lees. Hy is die een wat die profeet Jesaja bedoel het toe hy gesê het: "Luister mooi. Iemand roep in die woestyn. Maak die pad vir die Here gereed. Maak die paaie vir hom reguit." Alraai Bybel, dan so nou weet ons wat het wat het Johannes die Doper Wat het hy op aarde kom doen? Wat was sy werk? Wat het hy hoekom het die Here hom opgeroep? Wat het die Here wat was sy doel op aarde geweest? Nou baie baie belangrik as ons kyk hoe het hy opgetree? Wat het hy vir die mense gesê? As ons lees in die skrif uh, Markus 1 Die Here gee vir my Markus 1 vers 4 en 5. Luister wat het gebeur. Hy het nou begin die, die pad gelyk maak en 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 reguit maak en gelyk maak vir die koms van die Christus. Vertel jy dit was Johannes se werk. Nou kyk wat het hy gedoen. Hy het begin preek en die woord verkondig en kyk wat het hy gedoen. Luister mooi. Markus 1 vers 4 en 5 wat die Here vir my gee. So het Johannes die doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig, "Bekeer julle en laat julle doop." en God sal julle sondes vergewe. Alrite, as jy bekeer, beteken dit jy gaan jou sondes erken, bely en daarvan afdistansieer. Nou kyk ver 5. Kyk kyk wat het gebeur. Die hele landstreek van Juda en al die inwoners van Jerusalem het na hom toegestroom. Nou wat het gebeur toe hulle daar by hom kom? Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaan rivier gedoop. So baie baie belangrik. Helaat hulle sonde bely. Nou wat is sondes? Dis hoekom die wet ingebou is om vir jou te leer wat is reg en wat is verkeerd. Vertaal jy so om te weet wat 'n sonde moet jy ten minste weet en gaan leer wat 'n sonde is sonis. en dis hoekom die 10 gebooie en die wette daar is. Nou as jy jou sondes bely, is jy natuurlik gedoop. Dis die vleeselike doop. Vertaal jy Johannes het ons die vleeselike doop kom wys. Jesus Christus doop ons nie met water nie. Hy doop deur die krag van die Heilige Gees. So die vleeselike kant is sonde belynis en die geestelike kant word bevryd doen as jy moord gepleeg het, daai tyd het hulle jou doodgegooi met klippe. Vandag gooi jy nie dood met klippe nie, jy bely daai sonde want die Woord sê enige sonde vergeef God behwaas jy die Heilige Gees laater. So jy bely die Here en vra vir die Here, Here, ek het mense doodgeskiet of ek het iemand vermoor, ek is jammer daaroor en ek pleit vir genade en die Here sal jou natuurlik vergewe daarvoor volgens die beloftes in die Woord in Johannes 1 vers 9 waar die Here sê hy's getrou veral dit wat jy met jou mond bely hy sê jy sonder belynis aanneem en jou vergewe en jou skoon was van al jou ongeregtighede en as ons dan die ander skrifte gaan lees dan kan ons lees in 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 in, in 2 Korintiërs 7 vers 1 waar die Here ook vir ons leer dat um, ons moet geestelik en vleeslik moet ons natuurlik gesuiwer word in die oog van die Here. Ons moet geestelik en vleeslik moet ons gesuiwer word. So baie Bybeland daar's 'n geestelike kant en 'n vleeslike kant van natuurlik vergewe moet belei word. Sondes moet belei word en jy moet natuurlik bevryding ontvang om sieeling gees totaal al en al verlossing vry te wees vir die gevangenskap van die bose waarin jy vasgevang is. So baie baie belangrik wat uitstaan hiersou is Matteus 15 vers 17 en 20 dat Jesus het nie die wet en die profete kon wegneem nie. Hy het jy's gekom om hulle volle betekenis te laat bring. En dis kritiek. Dis baie belangrik. Ons mense, daar daar word nie sondebelynes in on ons kerke gedoen nie. Daar word nie bevryding genoem nie. Dit is ook hoekom onderskeiding van Gees, een van die nege gawes van die Gees is. Jy sien nie sondebelynes in 'n kerk gebeur nie. Daar kom ook nie, daar word ook nie bevryding gedoen nie. Ek bedoel baie mense weet nie meer wat 'n sonde is, wat dit word, wie hulle geleer nie. En dit is waar groot kernpunte en groot probleme in ons kerke lê. Definitief Satan maak ons mense blind en doof en ehm um, Ons weet nie waar al hierdie aanslagte hoekom ons land klyk like, soos dit like, lyk, hoekom ons lewens lyk like, soos dit like, lyk en hoekom daar soveel hartseer, wrak en seer en haat en onvergewens in ons tyd hier buite is. En vir alles my liewe broer en suster is daar natuurlik 'n doel en 'n rede. Ek wil vandag vir julle sê jou geloof in die Here Jesus Christus maak jou 'n erfgenaam van God definitief. Maar Ja jy is nie van sonde gevry waar nie my liewe broer en suster jy kan nog steeds as jy die Heilige Gees ontvang het terugval in sonde as jy die voet van die Petra af as jy weglewe van die Here af vir Satan maar weet hy hy hy, hy, hy grou gate vir jou en jy val in daai gate kan jy natuurlik terugval en dis hoekom die woord ook sê daar kom baie demoon terug en hy bring sewe slegter saam met hom all right maar Jy is nie van beproewings en verdrukking gevry waar nie. Selfs Jesus was toe hy die Heilige Gees ontvang het, was hy in die woestyn deur beproewings. In Matteus 4 het hy ook deur beproewings en verdrukking maar Satan kon nooit vir Jesus tot te val bring nie. Jesus was die perfekte offer. Hy is ons rolmodel wat vir ons geslag is. En baie baie belangrik, Jesus Christus toe hy gedoop het wat hy die Heilige Gees ontvang het, was Jesus Christus sonder sondes geweest. Onthou Jesus wat die seun van God, die Christus, hy het nie sondes gehad nie, hy was die perfekte offer vir ieder en elkeen van ons. Ons mense word gedoop met sondes. Verstaan jy baie belangrik en dis 'n baie groot probleem. Onthou in feeslike taal praat jy van sondes. Alraai, soos Sabbatdag onheiliging en homoseksualiteit en seks voor huwelik en verdaai hoerery en tower towery en allerlei afgodsdienste en verstaan jy De, in sonde praat as ons praat in feeselike taal praat ons van sonde maar in geeslike taal praat ons van Satan en sy bose magte so sonde is in geeslike taal niks anderste as Satan en sy bose magte baie baie belangrik en um Ja, dit is hoekom dit belangrik is om altyd die Here met passie te dien en elke dag in geregtigheid en heiligheid te lewe en God te verheerlik deur gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid is belangriker as offers, my liewe broers en susters. Nou, Satan sal jou aanval en hy soek jou natuurlik terug waar jy was. So hy sal met alle mag en krag sal jy deur beproewings en verdrukking gaan. Die Woord sê in 1 Petrus 1 vers 6 en 7: Jy sal soos goud gesuiwer word. Jy sal deur allerlei beproewings en verdrukking gaan, maar wie intheid volhou, sal reg wees as Jesus Christus kom om natuurlik die, die koninkryk van God te kan behaal, baie baie belangrik. As jy ook lees Jakobus 4:7 sê die Here vir jou onderwerp jou aan God, weerstaan Satan en hy sal van jou af wegvlug. Baie baie belangrik. Eh, Hebreërs 12 vers eh Hebreërs 12 vers 2 sê die Here eh sê die Here vir jou Askie Jacques wil net 'n korreksie maak is, is Hebreërs 12:4 amper het ek myself weer spreek dan maar daar sê die Here julle het nog nie so teen die sonde weerstand gebied dat dit vir julle 'n stryd om lewe en dood geword het nie en dit is hoe jy moet teenstand dit jy moet teen Lewe en dood moet jy weerstand teen die sonne kan ple. So Sodrag messe gehad by 9 toe hulle hulle in brandtoint wil gooi, het hulle sê, "Weet jy wat? Dan moet jy ons maar daar binne gooi, maar ons sal nie 'n afgod aanbid en dien nie. Ons sal nie 'n ander god aanbid en dien nie. Die god wat ons aanbid en dien, kan ons lewe spaar, kan ons beskerm, al gooi ons in die vuur. Jy moet die Here kan loof eer en prys. Al word jy na die brandtoint toe uh, gestuur en wat hulle jou wil in die brandpoort gooi, al wil hulle jou soos Daniël in die leeukel gooi, moet jou geloof kan vasdaan en sê, "Weet jy wat, want ek dan moet sterf sterf ek tot eer van die Here maar ek sal nie my knie buig en ek sal nie 'n ander god dien nie dit is so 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 belangrik baie baie belangrik nou iets wat die Here op my hart lê wat baie baie belangrik is dat Jy moet onthou dat sonde jou kan maak of kan breek. Vertaal in daag hier die Here vir my 'n kragtige skrif wat ek graag vir julle wil lees, wat die Here op my hart gelê het, wat ek ook vir julle wil deel. En dit is maar net om weer eens vir julle te wys hoe ernstig God oor sonde is. En ek gaan daar vir julle lees Esegio 3 vers 17 tot 21 vertel jy dat al het jy tot beken kom al het jy die gees van God ontvang moet jy waak teen sonde jy moet die woord kan uitleef jou lamp vol hou en die lig laat skyn jy kan nie die lig laat uitdoof en verder in sonde lewe en dink daar gaan niks met jou gebeur nie vertel jy en en jy moet te voorbeeld stel jy moet as direkte vertewoordiger van God se koninkryk moet jy vir mense 'n voorbeeld kan stel dis baie baie belangrik maar die skrif wat die Here hier vir my gee en luister baie mooi Isesiegiël 3 vers 17 tot 21. Hoor die woord van die Here. Ek lees dit vir julle. Isesiegiël 3 vers 17 tot 21. Hoor die woord van die Here, mens, ek het jou aangestel as 'n wag vir Israel. Jy moet luister na wat ek sê en hulle namens my waarsku. Alrite. Wanneer ek vir 'n goddelose sê hy gaan sterwe en jy waarsku hom nie, Jy praat nie en jy waarsku nie die goddelose teen sy bose optrede om hom so in die lewe te hou nie, dan sal hy deur sy sondes sterwe. Maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku en hy bekeer hom nie van sy goddeloosheid nie, van sy bose optrede, dan sal hy deur sy sondes sterf, maar jy sal jou eie lewe behou. Alraai, baie baie groot riglyne wat die Here vir ons gee. Vers 20. En wanneer iemand wat tot dusver reg gelewe het, die regte lewe laat vaar, so hy tot bekeno kom, hy lewe reg alles, nou laat vaar hy daai regte lewe en, en ja, hy het sy regte lewe laat vaar en onreg doen en ek bring hom tot te val sal hy sterwe omdat jy hom nie gewaarsku het nie sal hy deur sy sonde sterf en sal die goeie dinge wat hy gedoen het nie onthou word nie hoor jy maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood as jy hom waarsku om nie te sondig nie en hy sondig nie sal hy bly lewe omdat hy hom laat waarsku het en jy sal jou eie lewe bou jy sien my liewe broer en suster dis baie baie harde woorde en dis hoekom iemand wat die werk van die Here doen baie onpopulêres en baie mense se oë. Vertel my want as ek by jou kon kuier of jy my vriend is of jy my pa is of jy my broer is of jy my kind is of jy my vrou is of jy vriende is van my, hat ek sien jy lewe verkeerd gaan ek jou op jou vinger tik. As die Here dit op my hart lê gaan ek praat want weet jy wat as ek nie praat is jou bloed op my hande en ek gaan definitief my plek in die hemel verloor omdat ek myself blindhou vir jou fout en vertoen jou ernstig is dit so baie mense dien nie die Here gaan bietjie kerk toe kom tot bekeer en dan wil hulle nog in sonde lewe vertoen wat ons dien 'n lekker god man ons is ons mense sien god vrees dit nie ons dink god is ons chommie en ons dink weet jy wat ons kan maar in sonde lewe Jesus Christus het klaar die prys betaal maar ons kom nou nou by daai by daai leerstelling maar ja my liewe broer en suster Luister baie baie mooi. Hoor nou baie mooi. Mense wat sê dat die bloedlyn vloeke is valse leerstellings. Baie mense stem mee saam met die bloedlyn vloek leerstellings. Vir daai baie mense sê dis vals, dis dwaalleer. Hulle stem mee saam met my nie, maar ek wil vandag vir jou sê dat wie ook al dit natuurlik verkondig, dat jou eie mense sal eendag teen jou getuig. Christene sal eendag jou eie Christene, jou families jou jou die mense wat wat om jou meng wat jy gemis ly en verly het daai mense sal eendag teen jou getyf want weet jy wat as ek vandag ek bly in Pretoria dit waar ek bly en as ek vir jou sê kom vandag deur hier na my toe kom besoek my hier so in Pretoria en ek sê vir jou kom ons ry na vier verskillende hospitale toe. Dit is nou realiteit waarvan ek praat. Alrite. So bloedklein vloeke bestaan nie in daai mense se lewens nie. Alrite. Baie mense sê dit is dwaalleer, dit bestaan nie. Nou wil ek nou hê dat daai mense na my toe kom. Nou klim ons saam met jou in die kar. En ons gaan na vier hospitale toe in hier en hier in Pretoria. Enige hospitaal, vier hospitale. Dan gaan ons somme na die kankerafdelings toe. Dan gaan bekoons elke liewe persoon wat te kankerlyer is wat in daai beddens lê wat nie weet of hulle eendag gaan opstaan of hulle gaan sterf nie. Dan gaan vra jy daai mense, is hulle Christene of is hulle nie Christene nie? Weet jy wat? Jy sal geskok wees as jy sien hoeveel mense is Christene wat glo in Jesus Christus, wat daan lê, wat nie aan 'n uitkoms het nie, wat geen moeën bestraling ontvang wat al he, al glo hulle in Jesus Christus, want hulle het hulle hoop in Jesus Christus op die einde van die dag baie van hulle verloor hulle lewens. En ek wil vandag vir jou sê Wat ander taa sonde kan die rede wees dat daai mense lê waar hulle is? Vertooi wat ander taas bloedklein vloeke wat die Here vir ons leer, kan die rede wees hoekom daai mense lê waar hulle is. Jy weet wat God sê in sy woord in eh uh, Psalms 91:3 dat hy ons sal bewaar en beskerm teen enige ernstige gesiektes. Verstaan jy? Verstaan jy en en, en, en die die Here sê ook in 1 Petrus 2:24 dat deur Jesus se wonde aan die kruis is ons genees. Right, baie baie belangrik. En dan Jakobus 5 vers 15 16 sê die Here vir jou, luister mooi. As ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van ons siektes en ons sal vergeef word van ons sondes. Dis wat die woord sê. Dis nie wat Koerts sê nie. Dis wat die Bybel sê. Nou hoekom sal God teen sy eie woord in opstand kom? Ek vra julle Ek sori here teë sy eie woorde in opstand kom. Jy sien my liewe broers en susters, ons weet God kan geestelik genees, hy kan vleeslik genees, hy kan verstandelik genees. Maar ek kan vandag vir jou sê die God wat ek aanbid en dien, ons rolmodel Jesus Christus, het vir ons kom leer die krag wat binne ons lewe. Vertoon jy as jy kyk hoe Jesus hoeveel duisende mense genees, hoeveel siekes genees, hoeveel demone uit mense uit, hoeveel wonderwerke gedoen. Selfs Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus, Filippus, die krag van God het deur daai mense pragtige manifesteer. En weet jy wat Johannes 14:12 sê die Here dat ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer? Want dit is nie Kort Jordaan wat mense genees nie, dit is die Gees van God wat in my lewe wat die wêreld deur my doen. Vertooi dit is God se Gees in my wat demone uit mense uitdryf. Vertooi as iemand op my pad gesteel wat ek bevry doen. Dis God se Gees deur my wat Deur my spreek om die woord van wysheid na mense te, te te bring. Dit is God se woord, dit is Gees, hy Heilige Gees binne my wat siekes genees. My liewe broers en susters, God in die hemel, hoor wat ek vandag sê. Ek het soveel getuienisse van mense wat deur kankers genees is wat die Heilige Gees daai mense bevry het. Jy sien, jy moet weet waar die regte vandaan kom. Vertel my, wat partykeer 'n geestelike deure van sondes en mense se lewe oop of vir deurerself of deur hulle bloedlyne kom, dit kan net die Heilige Gees vir ons natuurlik sê. En Baie mense het vesting, daar's vestings wat deur hulle manifesteer of Satan het kom regvat wat nie aan hom behoort nie. Soos byvoorbeeld met verkrachting. Vertay of soms gaan jy deur beproewingse verdrukking. Jy gaan nooit al hierdie dinge weet as jy nie met God kan praat nie, my liewe broers en susters. So, op die einde van die dag Christene wat in vier hospitale lê, sal vir jou regheid in jou gesig sê, maar weet jy wat? Ek ek luister wat jy sê en ek kan hoor hoe preek jy die hele wêreld dat al hierdie goed nie bestaan nie, maar weet jy realiteit? As jy na realiteit toe gaan en jy klim in jou kar en jy gaan na hospitale toe, dan lê hordes Christene binne hospitale wat hulle besig is om te sterf, soos vlees sterf hulle uit aan kankers. Nou vra jy vir jouself 'n vraag, sal God deur sy eie woord in opstand kom? As God sê hy sou bewaar van sterflike siektes, van ernstige siektes, hoekom sal God in opstaan kom daarvoor? So 'n mens moet partyke begin bietjie vra-vra en kyk of dit wat jy spreek, dit wat jy uitleef, dit wat jy mense leer en dit wat jy verkondig hier buite, of jy dit natuurlik op op die tafel kan heersit in realiteit kan heers wat in realiteit kan ons spreek dat die rook uit ons ore uittrek op die oueno van die dag as ons na die hospitale toe gaan lê duisende Christene die hele wêreld vol die hele wêreld is daar Christene wat sterf en doodgaan aan ernstige siektes en my God is nie 'n leenaar nie hy is die, hy is die God van waarheid hy is 'n God van geregtigheid en dis baie baie belangrik dat ons altyd die egte suiwer evangelie van Jesus Christus sal opsoek want alles het daar 'n natuurlike doel en 'n rede en ons kan nie net alles aan paar en vir daai hyserte te absolute groot prys Behal, hy het jous dan die vloek aan die kruis geword sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. En soos ek sê, daar's baie redes wat kan veroorsaak dat siektes op jou pad kom. God is nie 'n monster nie. Hy het geen redes om om om, om siektes oor jou pad te bring. Hy's lief vir ons en hy wil vir ons net die goed die die beste gee, maar dan moet ons getrou en gehoorsaam wees. Onthou net God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne bepaling van sy woord lewe nie. God kan ons ook nie beskerm as ons buite ons gesag, autoriteit optree of wanneer ons self onder sy beskerming vlek uitbeweeg. Dit is hoekom die Bybel 'n lewendige vertaling is. Dis 'n geestelike krag wat saam met die saam met ons beweeg die Heilige Gees wat ons lei en waar wat vir ons leer wat is reg en verkeerd in die lewe. Die Bybel is ons fondamente, riglyn en kompas om die ewige lewe te kan behaal. En soms moet ons mense begin rondom ons kyk en begin vra vra hoekom ons sit Waar ons sit, verstaan jy, gaan kyk na baie mense sê man ons is onder die genadeleerstelling, verstaan jy, menne net glo in Jesus Christus, ons is onder die genade, ons is onder die genade, maar kyk hoe sterf mense soos vliee in die hospitale. Kyk hoe word ons mense vermoor. My liewe broers en susters, kyk hoe word mense vermoor of dit op plase is en of dit in townships is of of dit op die Kaapse vlaktes is. Kyk hoe word kinders geaborteer. My liewe broers en susters, kyk hoe word vrouens verkragt en misbruik en mishandel die buite. Kyk hoe word kinders mishandel en misbruik Daai klein dogtertjie Tashay. Weet jy my liewe broers en susters, is vandag Vrydag. Ek glo nie julle weet wat ek Maandag deurgaan wat ek so emosionele worsteling gehad het. Ek kan nie vat in my lewe om te dink hoe daai meisiekind, daai ou klein dogtertjie, hoe word sy weggevat van haar familie af, misbruik en mishandel, jou moelik seksueel misbruik en dan word sy so 'n stuk hond in 'n gutter ingegooi. Liewe my liewe broers en susters, weet jy wat vir my die ergste van alles Dit is dit word vertaai gebeurslike tipe dinge. Daar da gaan ons maar verder aan met die genadeleerstand, die genade. Ons kan hom nou maar maak hier buite. Jesus het klaar die prys betaal. Ons is onder die genade. Hy't klaar die sondes. Hy't klaar vir ons sondes betaal. My liewe broers en susters, luister mooi. As ek daai leerstelling moet glo, Daar kan ek net sowel al die Bybels, dan kan ons dan maak ons 'n afspraak en ons vat al ons Bybels en ons gaan gooi dit op een hoop in die middel van Bloefontein en ons steek dit aan die brand. Want weet jy wat ons almal gaan hemel toe, almal van ons. So ek kan met my pa se vrou seks hê, ek kan homoseksualiteit, ek kan rondhoer met elke vrou hier buite, ek kan met diere seks hê. Weet jy wat om die waarheid kan ek 'n Satanis ook wees want ek gaan hemel toe want ek glo in Jesus Christus. My liewe broer en suster is absurd om in daai leerstelling te glo. Dit is dwaalleer, dit is 'n leen uit die put van die hel uit. Dis waar daai leerstelling vandaan kom. Ons mense verstaan dit nie. En ek gaan dit nou-nou mooi, hart en duidelik aan elkeen van julle verduidelik wat God bedoel as dit kom by die genade, by die genade. Jy weet, weet jy wat vir my die ergste van alles is dat kinders word vermoor en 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 vertay as ons kyk na Tashe sê word vermoor dit word geopenbaar op die televisie dit kom uit op die nuusberigte. Ek weet jy wat, môre gaan ons aan of dit nie bestaan het nie. Môre môre lewe ons of dit nie gebeur of dit bestaan nie bestaan nie. Vertel ons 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 steek Vrydag aan Nooius mekaar, ons gaan ons bietjie vleis braai en ons en ons gaan bietjie krieket kyk en ons gaan bietjie rugby kyk oor die naweek. Weet jy wat, ons gaan geld maak en besigheid doen as usual. Dit is hoe ons lewe. Weet jy wat my liewe broer en suster, God se hoëste voltraan as hy kyk hoe ons mense lewe hier buite in die slegste van alles, hoe ons wat ons self Christene noem optree. Weet jy wat? Daar te familie hulle kind verloor. Sy's in 'n gatter opgetel. Jy weet wat? As jy kinders het, meneer, mevrou, vandag wat julle na my luister, dink vir jouself, hoe gaan jy voel as jou dogter, of sy 17 of 10 jaar oud is, as jy daai kind moet gaan haal en sy's vir krag, flenters verrinewer en verwoes deur 'n man. Weet jy wat sy sy is die gooste tromma aan noodlot deur. En weet jy wat sy word soos 'n hond in 'n gutter ingegooi of sy word onder die sand ingegrawwe of sommer so in die bos of langs die pad gegooi. Hoe gaan jy as ouer voel? Hoe gaan jy of jy witbrein of swart of jy 10 pers, ek gee nie om watter kleure jy is, ek gee nie om watter taal jy praat, jy Afrikaans, Engels, Nsootho, en ek gee nie nou om of jy in Israel bly nie of in Amerika of in Engeland of in Suid-Afrika. Hoe gaan jy voel as dit met jou gebeur? En weet jy wat, wat doen ons mense? Weet jy wat doen ons? Oom Mangos bag en sê 80% van hierdie land van Suid-Afrikaanse mense is Christene, maar nie almal is komitee. Weet jy wat doen ons? Ons gaan aan as business as usual. Vrydag vrydag braai ons in ons dop, en ons koop bier en ons drank en ons drink. Ons gaan ons gaan krieke toe. Ons gaan rugby, ons gaan lekker, ons ons gaan dans, ons gaan paartjies, ons gaan konserte toe. Weet jy wat my liewe broers en susters, weet jy wat? Ons is besig om ons tyd te mors. Hoor wat ek vandag vir julle sê, weet jy wat, jy kan God nie so oppervlakkig dien nie. Weet jy wat ons ons geloof is kragteloos. Ons ons geloof, die woord van God is afgewaater in baie mense se harte. En ek kan vandag vir jou sê, dit walg my. Ek het 'n wroeging in my hart om te dink wat daai kind deurgegaan het. Weet jy wat, wat ek het self kinders. Ek het self kinders. Weet jy wat, dit is nie God se plan nie. Dit was nooit God se perfekte wil en plan vir ons land, vir ons mense nie. Ons mense dit nie 'n saak. Ons het nie 'n saak met al die slagoffers en hulle familie nie. Ek het soveel deernis vir wat daai familie deurgaan. Ek wil vandag vir julle uitnooi as jy Klaad Deuteronomium 28 klaar gelees het. As jy die leerstelling klaar is, dan maak jy jou Bybel oop by Rigters 19. Rigters 19 Dan gaan lees jy jou Bybel as ons hier klaar is. Dan gaan kyk jy en jy gaan sien dit gaan oor die Leviet en sy byvrou. Weet jy wat? Hy't by 'n dorp aangekom, by mense aan huis gegaan en toe daar 'n man gekom wat met hom wil seks hê. Homoseksuele mense het gekom om hom te verkragt met hom seks te hê. En weet jy wat ge, wat gebeur? Die Ienar van die huis druk sy eie dogter uit en sê hulle moet maar met sy eie dogter seks hê, sy se maagd. En natuurlik die Leviet, hy druk ook sy vrou by die deur uit en sê, "Weet jy wat? Jy like kan maar met haar seks hê. Weet jy wat? Hulle los die twee vrouens buite." En en daai vroue word verrinewoes. Totaal aan al verrinewoes en verkrag en misbruik en alles wat nou daarmee gepaard gaan. En die volgende oggend toe die Leviet sy deur, daai deur oopmaak, toe lê daai byvrou van hom flenters hier voor die vir die deur en hy beweeg aan hy kom by sy huis en weet jy wat gaan doen daai man een vrou wat hy hyt gesterf daarna weet jy wat doen daai man hy hy kap hy vrou in 8 of 9 stukkies en weet jy wat doen hy met haar hy stuur al die hele Israel vol en na elke stam toe stuur hy 'n stuk van daai vrou mens en weet jy wat almal is geskok hulle is op hulle knie hulle kan nie glo wat hulle sien jy sou ietse tog nooit in Israel gebeur nie wat doen ons mense Ons gaan aan business as usual. Ons braai, ons kyk krieket, ons kyk rugby, ons gaan partytjies, ons, ons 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 gaan kyk konserte. Want weet jy wat dit raak jou nie want dit het jou nie geraak nie. Dis nie jou kind nie. Dis nie jou lewe nie. Dis nie jy wat 'n slagoffer is op 'n plaasmoord. Dis jy wat se kind vermoor is in die township nie of op die Kaapse vlakte. My liewe broer en suster Dis net Jesus Christus wat ons kan terugbring. Dis Jesus Christus en hy allewit hierdie land van ons kan red. Daar het hulle die weermag ingestuur in die Kaapse vlakte. My liewe broers en susters, eers die weermag kon die probleme in die Kaapse vlakte uitsorteer, maar weet julle wat? Die probleem is geestelik. Die probleem is geestelik. Satan hou partytjie. En dit wat ek vandag vir julle wil sê, ons sal ons Get, ons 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 geloof in die Here moet stel en die Here vertel dat die Here sal intredat uit die harte van klipheid mense se liggame uit sal ruk en vir hulle harte van vleis van liefde en omgees sal gee en al hoe jy dit doen as jy bekeer as jy die hulp van die Here opsoek ons mense sal moet sal moet ons kruise opneem en begin wakker word hier buitekant Satanou partytjie ons is te blind en doof om dit te sien jy weet my liewe broer en suster kom ek vertel julle iets van die leerstelling van genade kom ek leer julle iets As jy nie tyd voor Jesus Christus kom as jy moord gepleeg het die Israeliete, as jy 'n kind van die, die verbondsvolk was, Israeliete, as jy moord gepleeg het, 2 of 3 getuies staaf en bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe. Daar's 34 35 sondes as jy daai sondes gedoen het het hulle jou dood gooi met klippe. Dis nou homoseksualiteit, seks voor huwelik, as jy met jou pa se vrou seks gehad het, as jy met 'n die dier seks gehad het, as jy betrokke geraak het by valse gelowe, afgodsdienste, vertooi as jy in die naam van die Here gepraat het sonder toestemming. Daar 34 35 van daai sonnes. Ons noem dit sonnes wat tot die dood toe lei. As jy daai sonnes gedoen het in twee of drie getye sê dit het gestafbe bevestig het ter jou dood gegooi met klippe. Dis hoe hulle die sonde uitgesolteer het in die Ou Testament. Baie belangrik. Toe kom Jesus Christus in die prentjie. Luister mooi. Nou as die Christus daar het gesterf vir ons sonde, nou het hy die genade na die aarde toe gebring. Baie belangrik. En weet jy wat, die genade wat jy van ontvang, het jy nie verdien nie. Jy het dit nie verdien nie, maar weet jy wat, as jy in sonde lewe en jou sondige natuur, is jy nie geregtig om dit te verdien nie. So is onverdiende guns wat die Here vir jou gebring om te sê, weet jy wat, die dag wanneer ek jou hart aanraak en jy begin besluit, weet jy wat, ek wil draai na die Here toe, is daar genade ons. Vertel jy as jy En die apartheidsoorlog, byvoorbeeld mense doodgeskiet, het, het jy nou kans. Nou kan jou sones kom herken, bely en distansieer. En weet jy wat? Ons gaan jou nie as jy erken en bely jy het, jy het iemand doodgemaak. Ons gaan jou nie met klippe doodgooi nie. Weet jy wat? Daar's genade vir jou. Ons gooi jou nie meer met klippe dood nie. Daar is genade vir jou. Gaan uit en Sondag nie meer nie. Verstuur ons mense verstaan die die, die hele genadeleerstelling totaal en al verkeerd. En dit geld vir elke sonde, vir kragting, voorhuwelikse seks, homoseksualiteit, loem dit wat in die Bybel staan, jy sal sondes tot die dood toe kry, sondes wat nie tot die dood toe kry lei nie. En dit kan jy natuurlik ook gaan staaf en bevestig in 1 Johannes 5 vers 14 tot 17. 1 Johannes 5 vers 14 tot 17. Sondes wat tot die dood lei en sondes wat nie tot die dood toe lei nie. So luister my liewe broer, suster, ons moet kan verstaan 'n korte woord sê, ons moet kan doen wat die Here ons moet ons sondes kan herken en belou, ons moet sonde bely doen en ons moet bevryding ontvang. Want dit is baie belangrik. Vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou sieelinggees. Toe jy moord pleeg in vlees, toe maak jy sieelinggees se deur oop vir Satan wat geestelik is om deel van jou lewe te wees. Vertel Hyfeeseer 6:12 jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hom uitmanifesteer. Dit is jou ware vyand. Jesus het jou kom leer 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom nie goeie vrugte nie. Jy kan nie vir my sê jy is 'n kind van God, maar jy hoer rond nie. Jy kan nie vir my sê jy is 'n kind van God, maar jy maak mense vermoor mense of verkragt kinders nie. Vertel nou as jou Wat te sleg as ek na jou kyk. Wie is binne jou? Jesus of Satan? Satan is binne jou. Nou baie van ons mense het Jesus en Satan in hulle. Vertel jy Sondag sit hulle kerkevol, nou weet jy wat Maandag, Dinsdag gaan steel hulle geld of hulle betaal nie hulle die hulle hulle tiendes of, uh, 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 of hulle betaal ek hierdie keiserie wat hom toekom nie. Of hulle steel of hulle hoer rond. Vertel jy of hulle vervloek of haat. Nee my liewe broer en suster, jy kan nie Jy kan nie die Here here aan die een kant en haat aan die ander kant. Nee my liewe broers en susters, God se hele verbond gaan oor liefde, totaal en al liefde vir God en liefde vir jou naaste. Want weet jy wat, die woord sê moenie na ander mense doen wat jy nie in jouself gedoen wil hê nie. So ons mense verstaan dit totaal en al nie. Weet jy wat, daar kry jy ander mense wat sê, weet jy wat, ons stapet in geloof. Jy weet my liewe broers en susters, Jakobus 2 vers 14 tot 17 sê die Here vir jou, geloof gaan gepaard met dade. En dade gaan gepaard met geloof. Gaan lees dit, Jakobus, Jakobus 2:14 tot 26. Vertaan jy, 'n liggaam sonder asem is dood. 'n Liggaam sonder asem is dood. Soos ons geloof sonder die werke ook dood. Vertonie, jy moet as jy sê jy is 'n kind van God, moet jy jou lampe volmaak, jou lig skoon, jou jou, jou lig laat skyn en jy moet 'n voorbeeld vir die mense hier buite stel. Jy moet vir mense wys wat is Christus Jesus. Hoe lyk sy woord? Hoe lyk sy koninkryk? Jy moet dit kan uitleef. Jy kan nie Here Here in die kerk en as jy uitstap kyk jy pornografie of jy vervloek hierdie swart mense, hierdie wit mense en jy word mekaar vermoor en doodslaan en verder vervloek en beskinder en sê jy alles sleg nie. Neem my liewe broer, suster, as jy deel van die probleem met alle respek gesê. Ek wil vandag vir jou sê, jy weet wat die leerstelling van geloof. Ek kan vandag vir julle sê, julle ken my. Baie mense ken my. Ek is 'n kind van die Here. Ek glo in Jesus Christus. Die woord sê jy met jou mond bely met jou hart glo dat Jesus die seun van God is, die Christus. Het jy die ewige lewe? Weet jy wat die Heilige Gees is in my? Hy's in my. En weet jy wat? Dit ek vandag vir jou sê, luister, kom gou saam met my. Kom, ek sit vir jou stoelie by die swembad. Ek gaan nou vir jou wys hoe so sterk is my geloof. En ek en ek laat jou daar sit en ek loop oor die water. Dink jy jy gaan oor die water loop? Ja of nee? Nee, ek gaan nie. Weet julle hoekom? Maar dit is kort se wil, dit is nie God se wil nie. Die woord sê mag die Here jou God op die proef stel nie. Maak nie saak hoe sterk my geloof is nie. Ek is God se instrument. God is nie my instrument nie. Ek doen wat die Here vir my sê, nie die Here wat ek vir hom sê nie. En dit is belangrik. Weet jy wat? Jy kan 'n dag daar sit, jy kan 'n maand daar sit, jy kan 'n jaar saam met my op daai stoel sit en ek gaan dag en nag oor die water loop en as ek elke keer sink, gaan ek glo en vertrou in die Here verlore en gaan dink die Here het my verwerp. Maar alweer nou die Here gaan sê, weet jy wat? Ek het jou nie opdrag gegee nie. En weet jy wat, sulke so gaan dit ook. Jy kry baie Christene wat gaan maak hulle sop kombuis oop. Weet jy wat, hy's 'n Christen, hy wil kyk na sy medemens. Hy gaan maak hy sop kombuis oop. En na 'n jaar het hy na nou die hele wêreld kos gegee, maar hy sou agteruit geboer, hy het geen finansiële hulp nie, geen ondersteuning van mense nie. En elke dag is daar mense wat hy moet voed. En nou is hy kwaad, hy's op sy agtervoete, hy sit op sak en as. Nou is hy kwaad vir die Here en hy's kwaad vir almal en vir homself. Maar weet jy wat, al wat die Here vir hom gaan sê, weet jy wat, ek het nooit vir jou die opdrag gegee nie. Jy tree op in die naam van die Here omdat jy oerwywerig raak. Dit dit baie Christene doen dit. Hulle raak oergretig, hulle raak oerwywerig, hulle gaan sê dinge in die naam van die Here, hulle gaan doen dinge in die naam van die Here, dan God nooit weer vir hulle opdrag gegee nie. En dit waar die probleem sit. Terwyl jy's kwaad op die einde van die dag vir jouself, maar jy bring dit oor jouself want God het jou nie opdrag gegee nie. Net so, daar baie mense, hier's baie mense, baie profete en dominees en pastore, leraars, priesters profete wat in die naam van die Here praat en optree en allerlei dingetjies doen en God het hulle nooit opgeroep nie nooit God het hulle nie die opdrag gegee nie maak nie saak hoe jy daai reg aan jou toe eie nie ek sê nie jy's nie lief vir die Here nie Daksie ookie jy het hier die Heilige Gees ontvang hier. Wys vir my een Christen wat nie hemel toe wil gaan nie. Almal wil hemel toe gaan. Maar weet jy wat, jy kan nie net maak wat jy wil nie. Jy kan nie net praat in die naam van die Here en dinge doen en God het jou nie opdrag gegee nie. Dan is jy niks anders as 'n valse profeet en natuurlik gaan Satan jou aankla in die troonkamer vir ongehoorsaamheid. Jy moet jou opdrag van die Here afkry. As jy jou voet by die huis uit sit, moet jy weet waar jy en jy gaan. Jy moet weet wat God vir jou sê, wat moet gedoen word. Jy kan nie net maak en sê en doen wat jy wil nie. Maar weet jy wat, as jy mense mis lei en verlei en hulle val in die gate in. Gaan jy paas staan daarvoor? Dit is wat die woord sê. Baie belang, jy gaan paas staan as jy verantwoordelik is dat mense tot 'n val kom. Jy, want jy wil in die naam van die Here praat en as jy in die naam van die Here wil praat, dan moet jy ook die verantwoordelikheid vat wat daarmee gepaas, gaan baie baie belangrik. My liewe broer en suster, dis goed om op te om as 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 weet jy wat? As die Here vir my opdrag gee, Daar toets en maak ek seker in my hart dit kom van die Here af. En wat ek doen, ek sit geloof in my voete. Alrite, en ek gaan waar die Here my stuur en ek is gehoorsaam. Dis hoe dit werk. Vertoi, as God vir my sê gaan noord, dan klim ek in my voete. Ek maak seker kom van die Here. Ek sit geloof in my voete en ek gaan noord. Vertoi, ek gaan nie hoes nie. Vertoi, en dit is wat baie belangrik is, jy moet jou opdrag van die Here afvang. Die Woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Jy moet jemere stem van die Here, die Here moet die opdrag gee. Hoe wil jy, hoe wil jy die werk van die Here doen as jy God se stem nie kan hoor nie? En dit sou kom, weet jy wat, hoe moet die Here jou stuur? Hoe moet hy jou gebruik? Hoe wil jy hom deel maak van jou lewe as jy nie eers met God in jou hart en jou gees kan praat nie? Weet jy wat, dit is net so goed jy gaan uit, kry vir jou 'n skoon klip in die tuin, was hom skoon, sit hom in jou sitkamer en dan bid en dien hom want hy praat ook nie terug met jou nie. Die God is 'n lewendige almagtige allerheilige God en hy het 'n verhouding wat hy wil hê met ieder en elkeen, maar jy kan nie net gaan doen wat jy wil omdat jy 'n Christen is. Jy moet se opdragte van die Here af kry. Baie Christene kan nie eers God se stem hoor nie. Baie weet nie wat is hulle geestelike gawes nie. En dit is waar die probleme lê my broer en suster. Dis waar die groot groot probleme lê. Maar om terug te kom, kom ons gaan aan. Onthou net, dit gaan nie oor my opinie, dit gaan nie oor jou opinie nie, dit gaan ook nie oor Satan se opinie. Alles gaan oor God se opinie. Dis hoekom die God God se stem so belangrik is want God se stem, die Heilige Gees wat in jou hart is, hy lei jou in waarheid, baie belangrik en ek wil vandag vir jou sê jy vertooi jy moet in Jesus Christus glo, maar Verton jy dis dis waarlik so as jy in Jesus Christus glo en met die mond bely en met die hart glo dat Jesus die Seun van God is, dat hy Christus, gaan jy hemel toe. Dit is so, jy gaan hemel toe volgens die belofte van God se woord. Maar die verskil tussen jou en enige persoon wat sonde bely en se bevryding ontvang het, is jou pad gaan baie baie moeiliker wees. Verton jy want terwyl sonde deel is van jou lewe, terwyl Satan reg oor jou lewe het, gaan dit die lewe vir jou ondraaglik maak. En verton jy baie van ons Het vooruiewelik se seks gehad. Miskien het jy vooruiewelik se seks gehad, maar tog met die man of met die vrou getrou. Maar jy't klaar. Eva jy, jy het een appel geëet en toe sy klaar gebind aan sonde. Sy kon nog 500 appels nee, dit sou nie 'n verskil maak nie, maar omdat jy in sondige lewe ten jou lewe het, Satan klaar deel van jou siel en gees geword. En dit wat die woord sê, luister mooi. Johannes 8 ver 34 en 36 sê die Here vir jou 34 tot 36 dat as jy in sonde lewe of jy dit gedoen het of nie meer doen nie maar as jy in sonde lewe is jy 'n slaaf van die sonde. Alrite, nou in geestelike, vleselike taal praat ons van sonde, kom ons sê so sabbatdag onheiliging of homoseksualiteit of vooriewydse seks. In geestelike taal, as jy 'n slaaf van die sonde is, sonde geestelike taal is Satan en sy bose magte. So wat die woord sê, as jy 'n slaaf is, as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van die sonde. Alrite, so dit is wat gebeur. Romeine 7:20, as jy sondes doen wat jy nie wil doen nie, dan sit die sonde in jou wat dit teenoor jou doen. So Satan misbruik jou as 'n vesting om al sy vull werk te doen. En dis hoekom jy Dinge sien soos moord in die land, mense wat mekaar vermoor, mense wat kom en vrouens verkragt, mense wat wat kinders vat hulle misbruik en molesteer en verkrag en hulle in gutters gooi my liewe broer en suster die probleem is nie wit bruin of swart mense die skepend werd van God dis die boosheid wat uit daai persoon het manifesteer sielegees is daai man in die gevangenisskap van Satan vasgevang en Satan misbruik hom as 'n veste om al sy fou werk te doen en om hom te vervloek en hom met stokke te slaan en aan die brand te steek jy gaan nie 'n probleem jy gaan nie 'n fout met 'n fout regmaak jy ons moet dit reg optree regvolgens die riglyne bepaling van die woord en dis hoekom ons mense so onkundig as dit by die geestelike aspek van ons geloof kom ons mense drink nog melk in ons geloof hulle drink nie hulle ag hulle drink nog melk in geloof hulle eet nie vleis nie en dis hoekom mense soos dwaase optree sonder wysheid praat en optree en dis hoekom jy gaan nie 'n fout met 'n fout regmaak nie en wie ook al vir God se oog geseënd is die vredemaker vertaal jy geseënd is die wat besef hoe afhanklik hulle van God af is dis belangrik want die woord sê daar is net een goed is dis die vader wat in die hemel is maar kom ons gaan aan ek is amper klaar my liewe broer en suster ek wil vandag vir jou sê kyk wat rondom jou aangaan Kom ons kyk na al hierdie kankers, kom ons kyk na al hierdie vigs. As ons kyk na hierdie nuwe koronavirus wat ingekom het, ons lewe in tye, kyk hoe die, kyk al die natuurrampe. Kyk hoe volke en nasies teen mekaar in opstand kom, koninkryke kon teen mekaar. Dit wat die woord, Jesus het al hierdie goed geprofiteer. En weet julle wat? As dit nie waar word nie, beteken dit Jesus Christus het gelieg en dit beteken dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie. So ek wil vandag vir jou vra, is jy reg? As God jou vandag kom haal. My liewe broers en susters, jy kan nie een sekonde verder loop. Jy kan nie nee een sekonde loop sonder om in God se perfekte weeg. Jy kan nie dobbel met God se genade en met jou plek in die hemel nie. Sorg dat jy leef. Die Woord sê soek alle eer die koninkry van God en die ressal vir jou gegee word. Die Woord sê nader tot God. En as hulle self deur jou laat vind, kry jou lewe reg, sorg dat as jy vandag jou oë toemaak dat jy weet waar jy nie gaan dat die dooies die dooies begrawe, volg jy my. Maak seker dat jy 'n verhouding met God het. Maak seker jy staan in geregtigheid en heiligheid voor die Here. Lewe in passie in geregtigheid en heiligheid eer die Here deur gehoorsaamheid. Dit is baie baie belangrik. Jy kan Ek wil vandag vir julle sê jy kan elke dag in die kerk wees. Elke dag kan jy in die kerk sit. Jy kan dag en nag preek. Hoor nou mooi wat ek vandag vir jou sê. Elke dag kan jy jouself op 'n troonstoel sit en praat en praat en praat. Kom ek vertel jou iets. As God jou nie 'n opdrag gegee het nie, mors jy jou tyd. Daar is absoluut geen vrug en seën op jou werk nie. Ons sien baie mense wat praat en praat en praat en praat. En weet jy wat? Weet jy wat kom daarvan? Absoluut niks nie. Want ons kom nie by die job uit nie. Dit is waar die groot probleem is. Jy sien ons mense Uh, ons moet by ons ons, ons ons moet by die job uitkom en ons moet die vyand begin sien vir wie hy werklik is vir satan en sy bose magte want hy maak ons mense blind en doof vertooi satan Maak ons mense blind en doof en hy draai geestelike ketTINGS om ons voet omdat ons mense vasgevang is in sondes of nou deur jouself of jou bloedlyne kom. Mense is in die gevangenisskap van die bose vasgevang van Satan en sy bose koninkryk. En hoekom? Omdat ons mense met 'n halwe waarheid bedien as daar vind nie sonde belynes in ons kerke plaas nie, daar vind ook nie bevryding in ons kerke plaas nie. Mense word nie van die duisternis tot die lig verlos en bevry nie. En sondes word nie by die naam genoem nie. En dit is waar die groot groot probleme by by ons Christene lê. Kom ek vertel julle die groot probleme in ons land en hierdie hele wêreld. Weet jene waar lê die probleme? Maar nou ons kerk, onder witbrein en swart, die probleme lê nie in die parlement nie. Die probleme lê nie by witbreine en swart. Die probleme lê binne ons kerk omdat ons mense nie die regte, volle, egte, suiwer evangelie ontvang nie. Baie van ons mense kan God se stem nie hoor nie. Baie van ons mense is nooit verlos en bevry nie. En weet jy wat? Almal maak net wat hulle wil en spreek in die naam van die Here en gaan aan en God het jou nooit in diens opgeroep nie. En dis hoekom, weet jy wat, Satan het soveel regte oor ons mense en hy sit en speel katte en muise want ons dit is wat hy besig is om te doen. Ek wil vandag vir julle sê baie mense sê die bloedlyn vloeke is 'n valse leerstelling, dis dwaalleer. Ek wil vandag vir julle sê my liewe broers en susters, luister baie baie mooi. Dat die Heilige Gees, God se Gees praat nie uit twee monde uit nie, nooit. Nood ek vir, ek weet vandag dat God gebruik apostels en evangeliste en en profete God gebruik elke persoon afsondering vir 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 elke persoon vir 'n afsonderlike taak en ons moet mekaar se bedienings natuurlik respekteer en eerbiedig maar ek wil vandag vir jou sê weet jy wat ons moet mekaar dan bedien met ons geestelike gawes ons het dit verniet ontvang ons moet dit verniet kan uitdeel en weet jy wat baie baie belangrik ek sien nie vandag vir jou luister na my nie ek sê vandag fy die woord wat ek na jou toe bring gaan in jou op en in jou gees, in jou hart kan vra vir God wat dit wat ek nou gepraat het met hierdie leerstelling of dit van hom af kom ja of nee. God se gees my liewe broers en susters praat nie uit twee monde uit nie. Ons is dan deel van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. En baie baie belangrike baie geestelike leiers sê dat die bloedklein vloeke bestaan nie. Dit is valse leerstelling, dit is dwaalleer. Ek sê vandag vir julle, ek is oor die 6 jaar in die bediening en uit ondervinding uit het ek geleer wat 'n groot Heerlike regte Satan deur die bloedkleine het my liewe broer en suster en weet jy wat weet jy wie dit vir my kom leer Die Here Jesus Christus, deur die, die krag van die Heilige Gees, die woord sê die, die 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 Satan kan nie die Satan uitdryf nie. Verstaan jy? En baie belangrik, daar waar die Here vir ons die riglyne wys waar die probleme, die grondprobleme, die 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 die, die wortelprobleme in 'n persoon se lewe le, lê, kan jy maar gaan kyk. 95% van my werk lê al die probleme binne die bloedlyn. En ek wil vandag vir jou sê, ek vat volle volle verantwoordelikheid voor God wat in die in die hemel is vir vir God wat op die troon sit, die God van Abraham, is ek Jaakob. Die, die God is ek is koning van volke van nasies wat gister vandag môre dieselfde. Dis ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek vandag vir julle sê. Ek vat volle verantwoordelikheid want ek weet wat die Here my kom leer. My liewe vrou, my liewe broers en susters, ek het nie gaan leer om hierdie werk van die Here te doen nie 10 jaar terug, 11 jaar terug was ek 'n ek, ek het ek het trokke gehad. Ek het ek ek was in die trokbedryf, eienaar van 'n besigheid. En al wat ek vandag vir julle sê, weet jy wat Daar waar ek geval het, het die Here my opgety en vir my sê, "Weet jy wat? Jy gaan nie verder werk nie. Jy gaan hierdie werk vir my doen. En die Here het my opgeroep in Jesaja 42 en Lukas 4:18-19 en Jesaja 61 vers 1 en 2 staaf en bevestig my roepingswerk vir die Here wat die Here my opgeroep het. En dit my kom wys deur val en opstaan, deur baie val en opstaan, het die Here my kom leer waar ek foute maak, waar ek nie fout. Die Here het my kom leer wat hy van my verwag. En ek sê vandag vir julle, so waar waar God in die hemel is, in hierdie bloedkleine het 'n absolute 'n groot impak op ieder en elkeen van ons se lewens en natuurlik vat ek verantwoordelikheid vir dit wat ek sê. Op 'n ander van die dag dit is vir my so geleer deur die Heilige Gees en God God sê in sy woord dat ons eensgesind moet wees. Baie baie belang, daar moet geen verdeeldheid onder ons wees nie, maar daar is heel duidelik twee verskillende opinies oor bloedlyn vloek en ek wil vandag vir jou sê of jy kan nie God se stem hoor nie of ek en jy Uh, aanbid en dien hierdieselfde God nie op die ander vyfdaag kyk jy na die werk wat jy doen dit waarvoor jy bid dit wat jy doen op die ander vyfdaag die, die woord sê ook in Deuteronomium 18 vers vir 20 kan julle ook gaan lees hoe sal jy weet wanneer 'n profeet gespreek het dat dit wel van die Here af kom as wanneer dit as dit op die einde van die dag so uitkom en weet julle wat ek sien wonderwerke wat die Here hier by te doen ek sien hoe die Here kankers genees ek sien hoe die Here bonatuurlik kinders genees en en wonderwerke doen hier byte kant en ek kan vandag net sê ek vat verantwoordelikheid en die oordeelsstraffe vergelding kom my nie toe net kom God toe en ek is nie daar om geen mense sleg te maak ek vat volle volle verantwoordelikheid dit wat ek spreek en Jakobus 3 vers 1 sê die Here dat nie almal van ons moet leer meester wil wees nie want ons gaan anderste beoordeel word. My liewe broers en susters, ek is op die einde van my leerstelling. Ek wil vandag vir jou sê begin selfondersoek doen, gaan terug teken bord toe en vertrou die Here dat hy perfekte wil en alles sal geskieden. Weet dat dat ek daar is vir ieder en elkeen en ek vat volle verantwoordelikheid vir die werk wat ek doen hier buitekant wat op die einde van die dag ons moet kan ba staan vir dit wat ons sê en op enige van daardie gaan dit nie oor Kurt Supini of oor Satan Supitio of op, opinie of oor enige ander persoon dit gaan oor die Heilige Gees se opinie dit is vir my absolute eer en voorreg om hierdie werk vir die Here te doen my liewe broers en susters dankie vir die voorreg om hierdie leerstelling na die Here toe te kan bring ek wil ook graag van die geleentheid gebruik maak om ook te bid vir ieder en elkeen van julle kom ons maak ogies toe dan dan bid ons saam vir die Here Fader, ek kom vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus en Vader, ek wil U net loof en prys vir die absolute voorreg om U woord te spreek, om 'n instrument vir U te wees. Here, ek bid vandag Die woord sê alles wat ek vra in die naam van Jesus sal ek van my Hemelse Vader ontvang. Here u sê in die woord dat ons is deel van die een liggaam van Christus 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 en u sê in die woord dat as een dit lei, lei almal saam. 1 Korintiërs 12:26. Die woord sê die hand kan nie die voet te verwerp en die oor nie die neus nie. Here, dis hoe u ons geleer het ons is deel van die een liggaam van Christus wat 'n geestelike liggaam in die Geestes Rijk is. En Vader, ek bid vandag, weer eens sê die woord, as ek vra vir 'n brood sal u my nie 'n klip gee nie. As ek vra vir 'n vis sal meneer Sunkie, as ek vra vir 'n eier, sal u meneer skorpioen gee nie. Hoekom, Here, want ons is gesaafde kinders van van God. Here, ons is deel van u koninkryk. Ons beweeg onder die heerskappy van u seun koning Jesus Christus. U maak van ons die kop en nie die stert. U sit ons bo en nie onder nie. U stel ons eerste en die laaste en u laat ons uitleen en nooit hoef te leen nie. Hoekom, Here? want ons is kinders van God en wat 'n absolute eer en voorreg om u naam aan te roep. Here u sê in die woord, u verhoor nie die gebed van 'n sondaar. U verhoor die gebed van 'n regverdige en ek bid nou Here in Jesus Christus se kosbare naam. Die woord sê alles wat ek vra in die naam van Jesus sal ek van my hemelse Vader ontvang en ek vra nou vir 'n laer engeel om elke boetie en sussie van my, die Here Jesus Christus, wat deel vir hom van die een liggaam van Christus, wit, bruin of swart, man, vrou of kind, in hierdie land en in hierdie wêreld, heer of hy Afrikaans, Engels, of no Nsootho of Zulu praat, of hy in Israel bly, in Amerika of Engeland of Suid-Afrika waar hy homself ook al bevind. Ek bid vandag vir 'n laer engeel om elke boetie en sussie van my wat hulle sal bewaar en beskerm, laer engele wat hulle sal bewaar en beskerm teen die aanvalle van die bose, wat hulle sal bewaar en beskerm teen enige dood en vervloeking wat Satan oor hulle uitspreek. En here daar waar Satan sy soldate uitstuur om hulle aan te val, of dit geestelik is en of dit vleeslik is, pleit ek by u dat die engele van God wat laer om hulle getrek is, daai boosheid sal identifiseer vir wie hulle ook al is, waar hulle ook al aanval. Noord, oos, suidwes, pleit ek by u dat die engele van God daai boosheid sal teëstaan en weerstaan en volgens u perfekte wil dat hy Here nie net sal verdryf nie, maar totaal en al met vervloekings en al tot te val fa bring in Jesus Christus se kosbare naam drie die saad gehoor wat geplant is vandag in baie mense se harte uit buite wat na hierdie leerstelling gelei het Here ek bid dat jy daai saad van bewaar en beskerm, kunstmis en water sal gooi en daai lande sal inoes as jy saad ry. Here, as dit wat ek vandag hier gepraat het, geprofiteer en gespreek, die leerstelling wat ek na hierdie mense toegebring het. Here, as dit uit myself uitkom dat daar absoluut niks daarvan kom nie. Maar Here, as dit wat ek vandag gespreek het van u Gees afkom, die Heilige Gees wat binne my lewe, bid ek en ek, vraag, en ek weet ook Here dat daar frikkin seën sal wees en laat niks en niemand My op aarde sal keer. Nie. Mag u naam, die naam bo alle name, Koning Jesus Christus, bo alles, daartoe verheerlik word in Jesus Christus se kosbare naam. Dankie Here dat u altyd, altyd my gebede verhoor. Aan u kom al die lof en eer toe, in Jesus Christus se naam. Amen. Dankie my liewe broers en susters vir die absolute voorreg om om net hande te kan vat en mekaar te kan ondersteun, te kan bid vir mekaar, mekaar te kan leer van dit wat op die hart geleef word en mag die Here se Perfekte wil in hierdie saak geskied. Dankie vir waardevolle ondersteuning en gebede en liefde en mag die Here, mag die Here se perfekte wil geskied. Nie koerdse wil of satan se wil of jou wil nie, mag die Here se perfekte wil in alles geskied in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.